Goeiedag gemeente, my naam is Pastor Janke Du Plessis. En vir dies van julle wat dalk nog nie weet nie, ek en my vrou Gerda Lee het die beroep aanvaar na AGS Lofoort Appington toe. Maar as gevolg ook nou van hierdie quarantaine goed is ons nog steeds in Pretoria en sal ons so spoedig as moontlik by hulle aansluit sodra hierdie tyd verby is. Nou Pastor Pieter en die span en ons het gedink dit sal goed wees dat terwyl alles gaan stilstaan het, dat ons nog steeds aanhou sal groei in Christus. En so het ons toe besluit om 'n paar oordenkingsvideo's te maak oor hierdie tyd wat ons vir julle sal stuur wat jou sal help om aanhou te groei. Want as daar een ding is wat ek tog weet van die lewe is dat ons nooit ophou groei nie. Ons hou aan groei fisies. Ek dink baie van ons wens ons kan nou ophou fisies groei, nê? Ons groei emosioneel en ons groei geestelik, of ons nou daarvan hou of nie. En die vraag wat jy vir jouself moet vra is, waarin is jy besig om te groei? Want waarmee jy self besig hou, is op die ou end die ding wat gaan groei. Paulus sê vir ons daar in Efesiërs 4 vers 15 en 16 sê hy die volgende. Hy sê nee, ons sal in liefde by die waarheid bly en so in alle opsigte groei na Christus toe. Hy is immers die hoof en uit hom groei die hele liggaam. Waarop ons gaan fokus is wat op die ou end gaan groei. En ons gaan vir die volgende paar weke fokus op die waarheid. Want as ons op hierdie waarheid wat Jesus Christus is fokus, sal dit die ding wees wat in ons op die ou end groei. Want is dit nie tog die doel op die ou end van die lewe nie, is dat ons meer en meer soos Jesus Christus sal word en meer en dieper in hom sal groei. En ek dink hierdie quarantaintyd is 'n guldige geleentheid vir ons almal om meer en meer soos Jesus te word. Om nie ledig te sit en niks te doen nie en nie net te fokus op ons werke nie, maar ook 'n goeie geleentheid om te fokus op hom, op die Here. En ons kan dit saam doen as liggaam, al is dit aanlyn. Daar is geen perke nie. Die Here is oral. En ek glo hy wil saam met ons in hierdie tyd wees en soos ons fokus op hom, kom ons groei saam. Kan ek vir ons bid? Kom ons bid saam. Here, dankie dat U so getrou is, Here, dat U so naby is, selfs in hierdie tye wat ons nie naby aan mekaar kan wees nie. Here, dankie dat U nie beperk is deur 'n gebou of deur 'n plek nie, Here, maar dat U ons kan help groei selfs in ons huise, selfs in ons binnekamers, Here, selfs al voel ons soms alleen. Here, my gebed is dat ons saam sal groei en op reis gaan soos ons ook nou hierdie oordenkingsvideo's doen en na dit gaan kyk. Help ons in ons groei in ons geestelike lewe. Is my gebed in Jesus naam, die naam bo alle name. Amen en amen. Mag jy 'n wonderlike dag verder hê. Ek sien uit om julle weer te sien. Totsiens.